vraag wat ons aan die begin van 40 dae vra, hoekom dan so groot fokus op liefde? Hoekom sal ons dit op hierdie stadium so wil doen? Kan ek nie terugneem na verlede jaar, in Julie 2019, toe die bestuursraad by mekaar gekom het, het ons die Vrydag en die Saterdag in 'n tyd van vas en gebed en gaan soek by die Here gaan stil word. En daar het hy vir ons kom sê, maak erns met Johannes 13, vers 34 en 35. Daar staan wat Jesus vir sy disippels en die ander wat hom gevolg het kom leer het gesê, die volgende: ek gee vir julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. En dan sal hulle sê, maar dis niks niets nie. Die nuwe kom daarby as hy sê, soos ek julle lief het, so moet julle mekaar lief hê. Dis 'n heeltemal ander, skoon Engels woord volgende, om soos Jesus lief te hê. En dan sê Jesus nog verder in vers 35, die mens sal weet dat julle my lief het, as julle, as disippels, mekaar lief het. Liefde vir God word juis gesien, wanneer jy ander rondom jou lief het. Ons jaarthema, verlede jaar het ons die tema begin hoor, en die Here het vir ons kom aanskuif vir 2020, leef Jesus liefde, julle sal op die almanak sien, julle sal op korrespondensie sien, love like Jesus. Dis wat ons gehoor het by die Here, en dis waar ons gaan fokus. So hoekom moet ons fokus op liefde, so intens? Want dit is vir God die belangrikste saak. Ons praat gereeld oor baie ander goed, maar dit is die een saak waaroor God geen geheim vir ons hou nie. Hy kom sê vir ons, dit is op my hart die belangrikste, julle moet mekaar lief hê. Soms 'n bietjie gaan kyk na die opskrifte wat vir verskillende vertalings gegee is, en daar staan die vraag oor die grootste gebod in die nuwe vertaling. Die ou Afrikaanse vertaling, die groot gebod, net dit. Die nuwe vertaling vat vanuit hierdie kernskrifgedeelte, liefde is die heel belangrikste. En ons gaan nou maar, gaan ons Markus 12 vers 28 tot 34 saam lees, 'n baie bekende gedeelte oor die samevatting van die wet. So byt vas, ons gaan daarby kom. Maar kom ons gaan net so 'n bietjie terug in die geskiedenis. Wanneer ons teruggaan na die tuin van Eden toe, dan sien ons daar dat Adam, die eerste mens, in die perfekte verhouding met God geleef het. In God se teenwoordigheid. Hy was in die mees perfekte omstandighede gewees daar by God. En ons weet dat God alles goed geskaap het. Ons lees dit in Genesis 1. Maar wanneer dit by 'n punt kom, nadat Adam vir al die diere en hulle maatjies name gegee het, kom hy by hierdie leemte in sy lewe te sê, maar daar is niemand wat by my pas nie. En as jy daar gaan lees, sal jy sien, dis die enigste gedeelte waar sê, God het goed geskaap, hy sê, dit is nie goed, dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak, wat sy gelyke sal wees, wat hom gaan help, iemand wat in verhouding met hierdie mens, Adam, kan lewe. En die lewensveranderende oomblik breek aan, toe God die vrou maak, met wie Adam verhouding kan leef. Nou geliefdes, as ons die geskiedenis van Israel gaan bestudeer, dan weet ons dat God 'n keuse gemaak het om hierdie volk spesifiek in 'n verhouding te lewe. Ons het dit net nou by die doop gehoor. God het reeds by Abraham begin gesê, ek is lief vir julle, ek wil 'n ooreenkoms van genade en liefde met julle kom sluit, dat julle altyd by volk sal wees en altyd in verhouding met my kan lewe. So God sluit daar verbond. Hy begeer 'n liefdevolle verhouding met mense. Maar kom ons wees eerlik, geliefdes, die verhouding tussen Adam en God, en Israel en God, was aan die begin baie gesonde verhoudinge, maar dit het nie lank gehou. Want die mens was nie in staat om van hulle kant af hierdie ooreenkoms van genade te hou nie. Verhoudinge klink mooi en goed vir die begin, maar dan gebeur daar iets, of dinge, wat maak dat die verhoudinge vertroebel. Iemand het gesê, wat ek raak gelees het in die week, relationships become ugly and messy. Ken julle dit? Die relationships become ugly and messy. Selfs tussen gelowiges.
selfs in die kerk. Wat het gebeur? Nie soos 'n vraag wat julle nou, ek wil graag hê dat julle so, julle gedagtes gaan, een woord gedagtes wat by jou opkom as ek hierdie vraag hou aan jou. Ek sal nou nog hoor wat julle sê. Wat het gebeur van daardie oomblik toe die verhouding tussen man en vrou in realiteit geword het en die tyd so 'n bietjie aangeloop het? Wat het later gebeur toe mense in verhouding met mekaar begin leef het? Kom ek hoor gou, watter woorde kom by jou op as daai persoon gesê het, relationships become ugly and messy? Kom ek hoor gou 'n paar woorde van julle. Jaloesie. Selfsug. Verskille kom. Eie ek staan voorop. Nog? Sien jy? Wetywerig. Derde partye wat inkom. Verraad. Geldgierigheid. As geld begin intree en jou huweliksmaat nie vir die belangrikste is nie of 'n verhouding nie, dan is dit trappie woord. Ja. Ongeduld. Ja. Kijk, waarskynlik moet julle bid dat die vrug van die Gees kom soos ek konstant maar bid, Here gee my meer geduld. Ja. Nou? Risies, dankie. Leuns wat inkom. Verslawings wat inkom wat verhoudinge verbreek, baie vlakke. Blamere, bly aan die band. Maar anders nie. So daar, nie vir julle stil, ons het iets hier van julle laat doen. Sonde. En dit trek sommer vir ons die hele sambreel boek oor alles wat fout kan gaan binne verhoudinge. As jy nie goed mekaar sê, geliefdes, is dit absoluut noodsaaklik dringend dat ons oor die liefde sal praat. Liefde wat in verhoudinge geleef word. En ek het by myself gedink, sê ek dit nou maar net vanoggend, om vir julle te help, sodat ons toch by die kus van 40 dae van liefde kan kom. Ek hoop jy kan verby dit kyk en sê, nee, dit gaan nie net oor 'n kursus nie, dit gaan nie net oor 6 weke nie, dit gaan nie net oor 40 dae nie, dit gaan oor, dit is vir God die belangrikste. Niks is meer belangriker as die liefde en verhoudinge vir God en vir Jesus nie. Ou Testament, Nuwe Testament, gaan kyk maar daar. Dit is wat uitstaan. Nou wil ek graag hê dat ons saam sal gaan lees Markus 12 vers 28 tot 31. Gaan oor liefde vir God en liefde vir die naaste. So bladsy 68 in my Bybel, Markus 12 vers 28 tot 35. Kom ons lees saam. Een van die skrifgeleerdes het hulle hoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? Jesus antwoord hom, die eerste is, luister Israel, die Here is ons God, ek sê nog, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Pragtig meneer, sê die skrifgeleerde vir hom. Dit is waar wat hy gesê het. Die Here is die enigste God. En daar is geen ander God as hy nie. En om hom lief te hê met jou hele hart en met jou hele denke en met al jou krag en om jou naaste lief te hê soos jouself is van meer belang as al die brandoffers en ander diereoffers. Toe Jesus hom so verstandig oor praat, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God af nie. Niemand het dit toe meer gewaag om hom 'n vraag te stel nie. Ons gaan na die gedeelte kyk, so ek wil graag vir uitnooi, hou op jou selfoon oop, hou jou Bybel oop. Ons gaan veral kyk na vers 30 en vers 31. Nou wat gebeur hier in die gedeelte? Die skrifgeleerdes was in die ronde gewees. Hulle wou 'n bietjie uitluister, wie is hierdie profeet wat gekom het? Wie is die een wat
so kom skare na hom toe trek. En Jesus het met die mense gepraat, en hy het vir hulle antwoorde gegee op die vraag van die lewe. Nou staan daar, dat die skrifgeleerdes het hom uitgeleid en sê, hy het nou 'n goeie antwoord gegee, maar kom ons kyk of ons kan vir hom uitvang. En vra vir hom die een vraag, wat is die grootste gebod in die Bybel? Wat is die heel grootste gebod wat daar is? En wat doen Jesus? Hy gaan haal Deuteronomium 6 vers 4 tot 5 aan. Dit kom na Deuteronomium 5 waar die 10 gebooie een keer opgeteken is. Net daarna as Moses van die berg afkom, gaan hy na die volk toe en hy sê dit, en Jesus haal hom aan. Luister Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hart en met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. En Jesus kon net daar gestop het. En hy sy 100% gekry het vir sy toets wat die skrifgeleerdes voor hom neergesit het. Want dis wat hulle geglo het. Hy het die skrif aangehaal en dis reg. Maar Jesus gaan voort. En hy sê, daar's nog iets wat ek julle wil bysê, wat nie in Deuteronomium staan nie. Die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod wat daar mag wees deur al die eeue opgeteken, is groter as hierdie twee nie. Love God. Love God, love people. Hê vir Jesus lief, vir God lief, hê mense lief. Geen ander gebod is groter as die twee nie. En eintlik hierdie twee as dit saamtrek, word een. Wat die skrifgeleerdes betref, as ons nou die toets voor hulle so neersit is, wat is die grootste gebod? Dan gaan hulle ook vir Deuteronomium 6 vers 4 tot 5 aanhaal. En hulle sal 100% kry as dit daar eindig. Maar julle moet my gou help, die wat nou so 'n bietjie ouer is. Toe ons nog rapporte anders te gelyk het. Wat het dubbel F beteken? Is dit wat jy dit nie maak? Jy kry, nee, is dit duidelik, nee? Ek dink is dubbel F was tot daar. Hulle het 'n dubbel F gekry vir die tweede deel van die grootste gebod. Want met hulle alles het hulle vir God lief gehad. Hulle was wetgehoorsaam, elke wet wat daar was, nas vrek baie. Hulle het elkeen van hulle nagekom, tot op die letter. So as daar soveel tree sou wat gestap word, het dit nie een tree meer as dit gestap, net tot daar, tot op die letter. Maar wat die tweede betref, kom ons vergelyk dit met 1 Korintiërs 13, julle gaan die week spesifiek ook daarna begin kyk Woensdag. By 1 Korintiërs 13, daar waar die karaktereienskappe van die liefde opgeteken is in 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 7, wat gaan oor die agape liefde, God se standaard vir liefde, het die skrifgeleerdes op elkeen van daardie, het hulle fouteer, het hulle iets gedop, want hulle het nie 'n oog gehad vir mense nie. Die objek van liefde was nie mense nie. En ek hou van wat jy net nou gesê het. Net liefde vir God en ek. Die eie ek. Net liefde vir God en dan oor hulle self. Met hulle mooi kleertjies, staan op die straathoeke, bid lang gebede dat mense kan hoor. Gooi hulle geld in, dat almal dit kan sien. Wat lê agter Jesus se antwoord wat hy vir hulle gegee het? Hy gaan kyk na die Ou Testament. Die Ou Testament het baie wette, soos ek net nou genoem het. Gaan lees maar daar. Vol. Deuteronomium, Levitikus, baie. Gaan kyk in die ander Ou Testament gebede. Wet op wet op wet op wet. Wat maak God? Toe Moses op die berg saam met is, toe sê hy, kom ons reduseer daar die baie gebooie en ons maak dit 10 riglyne vir die lewe. 1 tot 4 wat gaan oor jou verhouding met God. En 5 tot 10 wat gaan oor jou verhouding met mense hier rondom. En self direk daarna toe Moses afkom, het God het al klaar vir hom begin afbreek na kleiner eenhede toe. En toe Jesus daar was, met die mense begin praat, toe sê hy, kom ons vat dit nou saam. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, met al jou krag.
en jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Die 2 wat inkom en eintlik een gebod van groot liefde is teenoor God en mense rondom. Liefde is die vertikale verhouding met God, kan nie sonder die horisontale verhouding met mense. En die horisontale verhouding met mense kan nie sonder jou verhouding met God. Al 2 is nodig. Dit is soos die 2 kante van 'n muntstuk. Hulle kan nie sonder dit wees nie. Daar is 'n liefdesgebod wat opgeteken is, wat Jesus self kom leer het vir ons. Wat die verhouding met God en met ander insluit. Dit wat ons vanoggend gelees het, wat reeds uit die Ou Testament kom. So wat moet ons hier weer sê? Niks is belangriker as verhoudings nie. Niks is belangriker as liefde vir God en mense nie. Jesus vat in die Ou Testament wat omtrent 2/3 van die Bybel bestaan met 'n klomp wette en dinge in hierdie woorde saam: lief God, lief ander, love God, love neighbor. Ek gaan vir julle aanhaling wys van Tom Holliday. Hy het geskrywe oor the relationship principles of Jesus Christ. So wat was die verhoudingsbeginsel wat vir Jesus belangrik is, wat hy geleef het en wat hy geleer het, en hy sê die volgende: miss out on relationships and you're missing the core reason for which God put you on this planet. And in the end, nothing is more important because nothing will last longer than relationships. Your relationship with God and others will last all the way into eternity. Niks anders te kan jy saamvat nie, net dit. En ek vermoed ons almal sal saamstem dat sekere verhoudinge nie werk nie. Dalk in jou geskiedenis, dalk op hierdie stadium, werk dinge net nie. En dat jy vir jouself kan sê, dit sal eintlik beter wees as hierdie verhouding nie meer in my lewe is nie. Met 'n eggenoot, met 'n familielid, met 'n vriend, met 'n kollega, met watter omstandighede ook al. O, my lewe gaan beter wees. Ja, jou lewe gaan minder gecompliseerd wees en rustiger. En Holliday sê verder die volgende. Hy sê, a life without relationships may well be a simpler life, but it is also an empty life. Jy gaan bankrot wees sonder verhoudinge. Heeltemal nul sonder verhouding met God. En as mens nie deel is van jou lewe nie, waar daar liefde geleef word nie, gaan jy net so bankrot wees. Die liefde is die route na die beste lewe en die grootste vreugde is opgesluit in die prioriteitssaak wat Jesus op die tafel kan sit. Hy sê, hy maak 'n lys van goed, wat staan heel bo aan, en eintlik die enigste wat daar bly staan is, hy sê, verhoudinge mense, verhoudinge, dis die belangrikste vir my, waar daar ook liefde geleef word. So die vraag aan ons elkeen is, wat is vir jou die belangrikste vandag? En mense gaan 'n klomp lysies maak van dinge wat vir hulle belangrik is. Kom ek sê dit weer, vir God is niks meer belangrik as verhoudings nie. Verhouding met God, verhouding met mense. In die koninkryksekonomie gaan geen iets anders te tel nie, behalwe liefdevolle verhoudinge met hom en met ander. Kom ons fokus, geliefdes, nou vir die volgende paar minute oor die inhoud van hierdie samevatting van die wet. Die 2 wat 1 is, wat kosbaar is. Markus 12 vers 30 tot 31. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, jou menswees binnekant, met jou hele verstand en met al jou krag. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Kom ons fokus op daardie eerste een. Die een woordjie wat pertinent uitstaan is die woord heel of julle of al. Engels, almal sê all. Hele hart, hele siel, hele verstand, al jou krag. Vir jou en my die standaard van ons lewe, wees 'n prioriteitssaak is, hê God lief met jou hele hart,
Hê God lief met jou hele verstand. Hê God lief met jou hele siel. Hê God lief met al jou krag. En as ons 'n bietjie gaan kyk na Israel en die Joodse volk, dan praat van die Shema. Dit is die kortste samevatting van die riglyn of wet wat vir hulle geld. En dis dit wat God juis kom onderstreep het alreeds in Deuteronomium 6 en later wil kom sê, kom ek bou dit uit en sê ook naaste soos jouself. Dis die Shema ook vir jou en my geliefde. Hart, siel, krag en verstand verwys na jou totale menswees. Met jou hele menswees, met jou alles. Hê jy vir God lief en ook jou naaste. Geen ander menslike funksie is uitgesluit en val buite die oproep van liefde tot God. As jy praat oor hart, siel, verstand en krag, dan is dit jou hele jy wat daar is. As ons na die tweede been gaan kyk, dan sien ons daar, die Here sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die volgende een is, Jesus sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit kom uit Levitikus 19 vers 18. Dis nie net uitgedink deur Jesus in die Nuwe Testament nie, dit kom uit die Ou Testament waar al die ander wette is. Ek jou graag uitnooi, gaan lees Levitikus 19 in sy totaliteit. Dit gaan vir jou wys 'n klomp goed hoe jy liefde kan leef teenoor ander mense, hoe jou verhouding met ander mense gaan leef. Ja, party van die goed het al verbygegaan. Maar daar's baie wat ons kan optel en wat ons kan leer daaruit. Konkrete voorbeelde van hoe ek my liefde wys teenoor my naaste. Geliefdes, soos in die Ou Testament, moet die liefde van kinders van God soos die van Jesus wees. En dit is 'n belangrike punt daar nie met woorde en met baie praat nie, but deed and truth. Liefde word nie bepraat en beskryf. Dan praat jy net oor dit. Liefde word geleef deur dade van liefde. En is gebou op die waarheid wat Jesus vir ons kom bekend maak hier in Markus 12. In die week wat gaan kom, geliefdes, gaan julle verder gesels oor hierdie tema. Spesifiek gefokus op 1 Korintiërs 13 vers 1 tot 3 en ook vers 13. Liefde maak die meeste saak. So ek wil jou graag uitnooi. Daar's 'n klompie, min of meer 100 wat nou in groepe by mekaar gekom. Dis die bestellings op koekies. Ons is vanoggend ten minste so 350, 400. Ek weet jou lewe is dalk vol. Kyk of jy nie ergens 'n gaping kan maak om by 'n groep in te skakel en saam met ander te dink of die tema te begin. Sodat dit vir jou op spoor kan hou wanneer ons oor die ander sake praat in die res van die volgende 5 weke. Dat jy op lyn kan wees en koers kan wees. So ek moedig jou aan asseblief, maak daai bestelling vir 'n boekie. Kom Woensdag aan en sê jy graag ontvang. En mag jou gebed saam met ons eintlik wees, al kan jy nie bywoon. Bly bid dat hierdie 40 dae van almal 'n geestelike opbouende ervaring sal wees. Waar jy sal groei in jou liefde vir God, jou liefde vir ander mense. Dat verhoudings vir jou 'n prioriteitsaak sal word. Ek nooi jou uit. Ry saam van vandag af. Amen. Liefdes, ek gaan vir Joan vra voor u te kom om ons te lei in gebed, asseblief. Mevrou is die terug. Vader, ons staan vanoggend in verwondering voor U. U is die een wat liefde is. Niks anders, baie meer, maar die kern, U is liefde. U is die ontwerper van liefde.
kom leer vir ons hierdie week, hierdie 40 dae, wat ons moet doen. Ons is so bereid, gewillig en beskikbaar om u wil, u liefde en u genade na almal oor te leef. Baie dankie vir elkeen wat u vanoggend gestuur het en wat Woensdag u gaan oprig om te kom hoor. Want ons kan nie wag om by u te hoor. Wat is die hart nie? Hoe lief u ons het nie? En hoe ons saglik nodig het, dat ons daai mense bereik, wat nog daar buite is. Want u is vir almal ewe lief. U wil nie een moet verlore gaan, maar dat almal in die ewigheid saam moet wees. En dit kan ons vanoggend maar net uit genade en uit liefde en uit lof as offer voor die voete neersit. U het gevra dat ons by u voete kom leer. In Jesus naam. Amen. Ek wil graag voordat ons afsluit, kom ons bly so 'n bietjie in 'n gebedsstemming. Een van die opdragte of keuses wat die groepe gaan maak Woensdag is om te sê, identifiseer een persoon met wie jy God se liefde moet gaan deel. Of gaan regmaak eers, maar die liefde gaan deel. By wyse van, om druk ons saam met my koffie. 'n WhatsApp wat jy gaan vinnig stuur, sê ek dink aan jou. As dit nodig is, maak 'n afspraak, en kuier saam. So gaan dink aan een persoon, kry daai persoon in jou gedagtes, met wie jy ook God se liefde wat hy eers vir jou gehad het, ook met iemand anders moet gaan deel in hierdie week. Die opdrag dan, dat het voor volgende Sondag gebeur. Okay. So ek vra, maak julle oor toe, dink 'n bietjie daaroor. Wie is die een persoon wat ek graag God se liefde sigbaar prakties wil deel? Here goed, dit is maklik om 'n naam te bedink. Gaan dalk moeiliker wees om tot aksie oor te gaan. Maar liefde word met dade bewys. Sien elkeen wat nou iemand geïdentifiseer het, die naam wat in die gees op hulle gedagtes kom lê het, gee vir ons daardie liefde wat alles oorskry om kontak te maak. Veral die wat dit moeilik vind. Ons bid Here dat U die seën sal gee op die week wat voor lê. Dat ons sal bly in die woord. En dat U liefdesgebod ons hele wese sal oorneem. En ons U met hart, siel, krag en verstand sal lief hê en ons naaste